Dit is typies van lente waar ons omtrent al 4 seisoene ervaar oor Suid-Afrika. Dit is koud in die weste en maandag het 'n sterk koufront, 'n reën, 'n stormsterk wind en 'n sneeu gebring oor die hoë bergpieke van die Weskaap, maar die teenoorgestelde oor die res van Suid-Afrika waar dit meer soos somer begin voel. En kyk net na hierdie skerp kontras in temperature maandag oor die land. Dit was bloedig warm in Skukuza en die kook het gestyg tot 39, maar koel tot koud in die weste met net 14 in Kaapstad en 'n ysige 6 grade in Sutherland. Dinsdag gaan die koeler weer ooswaarts beweeg, so kom ons kyk na die voorspelling. Die sterk koue front verantwoordelik vir die reën, 'n koue weer en sterk winde is nou besig om weg te beweeg van Suid-Afrika. Dit gaan mistig wees Dinsdagoggend in die weste, maar 'n hoog wat terug agter die koue front gaan wolke en ligte reën inbring vir KwaZulu-Natal met 'n koeler weer vir dele van die laafveld. Dit gaan steeds winderig wees die oggend allangs die suidkus, later sal 'n ligte westewind waai, maar 'n suidewind gaan optel allangs die kus van die Noord-Kaap en Namibië. Dit gaan ook winderig wees teen tye in Limpopo en die laafveld. 'N Mens sal droë Dinsdag met net ligte reën in dele van KwaZulu-Natal en motreën oor die laafveld van Mpumalanga. Dit is steeds koelerig in die weste en Dinsdagmiddag net 'n maksimum van 17 in 'n Kaapstad. Dit gaan 'n koue oggend wees vir die sentrale dele van die Weskaap. 4 die oggend in Woester en Robertson, 2 in Lynsburg. Maksimum temperature so rondom 20 grade, sonskyn 'n middag, maar dit is ook koud die oggend in Graafrynet. Die kook gaan daal tot 'n vriespunt, later maksimum van 18. Windrig die oggend met 'n westewind wat waai, later meestal sonskyndag, matig in Gqeberha met 'n maksimum van 18. Dit is ook koud die oggend in dele van die Oos-Kaap, 'n suidwestewind waai allangs die kus, later meestal sonnig met 'n temperature net so onder 20. Toe aan landige suid westewind gaan 'n wolke, 'n koeler weer en ligte reën Dinsdag inbring vir KwaZulu-Natal, 21 in Durban en net 18 in Pietermaritzburg. Dit gaan ook heelwat 'n koeler wees in Mpumalanga na 'n bloedig warm maandagmiddag, net 'n maksimum van 22 in Ermelo en Bombela en 'n suidewind gaan 'n taamlik sterk waai, gaan ook 'n koeler weer en wolke inbring vir Limpopo. Dit gaan minstens 10 grade koeler wees in die laafveld met 26 in Palaborwa, maar steeds warm in die Bosveld met temperature wat styg tot bo 30 grade. Dit gaan 'n meestal sonskyn en warm tot 'n baie warm middag wees vir Noordwes. Ysig koud Dinsdagoggend in Sutherland met 'n minimum temperatuur van 'n -4, -1 in Kalvinia. 'N suidewind gaan optel in Alexanderbaai. Dis ook 'n koue oggend vir die Aare, Koelsberg en 'n Kimberley, later maksimum van 23, -1 in Bloemfontein, -2 in Forrestsmith. 'N sonskyn en 'n matige middag lê voor vir die Vrystaat. Dit is so 1 tot 2 grade koeler in Gauteng, meestal sonskyn tot gedeeltelik bewolkte middag met 28 in Pretoria, 26 in Johannesburg. 'N Taamlik sterk tot sterk suidewind gaan waai in Lüderitz, 22 die middag in Walvisbaai, 27 in Windhoek en dit raak bloedig warm oor die noordelike dele van Namibië. En dan Woensdag gaan dit nog so 'n paar grade koeler wees in die oostelike dele, 24 in Johannesburg, 21 in Polokwane en Bombela. En teen Donderdag sal aan landige vloei 'n wolke inbring met ligte reën vir die suidooskus. Dit is sonnig en baie warm oor die sentrale dele met 30 die middag in Kimberley en Bloemfontein. Wel, dis al van my, onweer of mooi weer. Geniet jou dag.